Ek dink 75 teen ja, is 75 teen Vrystaat in Bloemfontein en ook 'n trietsige dag in Bloemfontein, reën, wind en ons loop tot die einde toe, nog amper die einde, die laaste beweging, gelyk op. En ons wen die bal in die lynstaande en Christo Wagenaar kry die bal en hy skop nooit, nou skop hy skop so hoek se kant toe en daai bal spring en op 'n nat veld spring die bal nooit so hoog nie. Hy het seker 'n droë kolletjie getref, maar hy spring in die lug op en Peers Pies wat baie lank was, gryp die bal heel bokant sy kop en daar druk hy in die hoek en ons is voor. En daar's 'n paar minute oor en hy sê nee, paal het vir Thoresen. En hy skop die bal van die kant nou deur die paal en ons wen die wedstryd. En na die wedstryd ou was oom daar na my toe gekom. Hy sê jong, ek moet jou geluk sê, ons het hom lekker gelyk opgespeel vandag. Sê ek nee oom. Toe het hy nie die wedstryd gekyk tot die einde nie, want hy is toe afgestap, gedink dit is nou gelyk op. En toe hy nou hoor hulle het verloor, toe hy Vrystaaters was daar heeltemal oorbluf almal gewees.